Goeiemôre geliefdes en baie baie welkom by hierdie uitsending. En mag dit wees dat daar waar jy jou vanoggend bevind, jy dit saam met ons allemaal beleef en mag jy ook beleef dat die Here baie naby aan jou is. Mag jy sy sagte nabyheid, sy troue sorg en sy liefde elke dag in jou leven ervaar. Die gedeelte wat ons vanoggend saam lees is baie bekende gedeelte uit Exodus 14. En ons gaan nu van vers 15 aflees met die opskrif, die Here red die Israeliete. En toe die Here vir Moses gesê, waarom roep julle so benauwd na my? Sê vir die Israeliete, hulle moet verder trek. En jy lig jy jou kierie op en steek jou hand oor die see uit en kloof dit oop so dat die Israeliete op droge grond kan teruggaan. Ek sal die Egiptenaars so koppig maak dat hulle die Israeliete sal achtervolg. So sal ek my mag laat geld teenoor die farao en sy hele leer. Strijdwaans, en bemanning. Wanneer ek my mag laat geld teenoor die farao, sy strijdwaans en hulle bemanning, sal Egypte besef dat ek die Here is. En die engel van God wat altyd voor die Israeliete uitbeweeg het, terwyl hulle getrek het, het nou achter hulle die plek ingeneem. Ook die wolkolom wat voor hulle was, het achter hulle ingeskuif. Tussen die Egiptenaars en die Israeliete. Aan die Egiptiese kant was die wolk donker, en die Israelitiese kant het het die nacht verlig. Die hele nacht deur het die twee groepen nie nader aan mekaar gekom nie. Moses het sy hand oor die see uitgesteek en die Here het daar die hele nacht die water met een sterk oostewind weggedryf sodat die water oopgekloof en die see daar droog gelee is. Die Israeliete het op droog grond deur die see gegaan en die water het weerskante van hulle soos 'n muur gestaan. Die Egiptenaars het hulle agterna gesit. Die farao se perde, strijdwaans en bemanning is allemaal agter hulle aan die see in. In die vroeë môre het die Here uit die vuur en wolkolom afgekyk op die Egiptiese leer en verwarring onder hulle gesaai. Hy het die wiele van hulle strijdwaans laat uitval sodat hulle skaars kon beweeg. En toe sê die Egiptenaars, ons moet wegkom van die Israeliete af, want die Here veg vir ons, hier teen Egipte. Maar die Here vir Moses gesê, steek jou hand uit oor die see, sodat die water oor die Egiptenaars en oor hulle strijdwaans en bemanning instroom. En Moses het sy hand toe uitgesteek oor die see en teen dagbreek het die see teruggestroom en oor die bodem van die Egiptenaars teruggestroom oor sy bodem en die Egiptenaars het hulle deur die water vasgevlug en hulle is deur die see meegesleer. En dan lees ons dat hulle die hele leermag het nou omgekom en op die ou einde, heel aan die einde van hierdie hoofstuk lees ons, toe Israel sien hoe kragtig die Here teen Egipte opgetree het, is hulle met ontzag vir hom vervul. Hulle het in die Here geglo en ook in Moses, sy dienaar. Weet jy, daar is baie gelowiges wat baie sterk van mening is. En hulle kan getuig ook daarvan, die ingrype van die Here, deur gesigte, deur drome, deur stemme, wat hulle self ervaar het, of wat ander ervaar het, waarvan hulle kan getuig. En dit laat die mens baie keer onder die indruk kom, maar is God werklik aanwezig in die normale gang van sake? Wanneer die normale gang van sake verbygekyk word, dan sien die mens nie die hand van die Here in die alledaagse dinge nie. Nou dit gebeur baie makkelijk wanneer ek en jy in 'n krisis beland. Ons het krisisse oomblikke wat ons ervaar in ons lewe. En dit kan wees dat ek in 'n krisis is vir miskien etlike maande. En dan in sulke oomblikke is dit moeilik om die hand van die Here te sien in die alledaagse dinge. En dan soek ons 'n ingrype van God. Dat God daadwerklik iets moet doen. En dat hy onmiddellik moet ingryp. Maar wanneer ek die Bybel lees, dan sien ons dat God vra van my en van jou geloof. En ook toe die Here Jesus Christus op aarde was, het hy die disippels geleer, hoe belangrik is dit om te glo. En dan sien ek ook verder, wanneer ons die Bybel lees, dat ons geleer word om die Here te vertrou, en om hom te vertrou, beteken ook dat ek sy hand in die alledaagse vertrou. Thomas Merton was 'n Amerikaanse monnik, en hy het baie geskryf, geestelike
goede geskryf. En hy het op een stadium gesê, moenie wag vir die skouspelagtige wonder om oor jou te verras nie. Maak liever jou oë oop en sien God se wonderwerke raak en in die skynbaar alledaagse dinge. Dit laat my dink in die verhaaltjie van die twee vroue wat op reis was, hier deur ons land. Ergens tussen niks en nergens het hulle kar gaan staan, probleme gegee. En hulle het afgetrek en daar staan hulle. En hulle sien die verlatenheid baie duidelik raak. En hulle beleef dit. En hulle kyk vorentoe en sien, maar daar is niemand wat aankom nie. Daar is nie 'n teken van lewe nie. Hulle kyk agtertoe en sien, maar daar is ook niemand nie. En in moedeloosheid sit hulle toe nou al 'n hele paar uur daar en wag. En die een vrou sê vir die ander ene, ek wens die Here stuur 'n engel uit die hemel. En ewe skielik hoor hulle 'n stemmie van bo af. Het julle hulp nodig? Ek sal julle kan help. En hulle kyk by die vensters uit en toe sien hulle 'n man was besig om aan die telefoondrade te werk. Die skynbaar alledaagse dinge, hoe dat die Here daarop getree het. Wanneer ek en jy in 'n moeilike situasie beland, kan het wees dat ons baie maklik agter toe kyk en niks sien nie. En dat ons vorentoe kyk en dat ons niks sien nie. Maar het vraag van ons dat ons uiteindelik moet stil raak en moet opkyk. Maar so stil raak om vir Here ook te vra, Here, maak my oë oop sodat ek werklik kan sien. As ons gaan kyk na hierdie gedeelte, dan sien ons dat Israel was in 'n baie moeilike situasie gewees. Want dit is die trek, die uittog wat begin het, en nou wag die Rietsee vir hulle. Hulle moet deur die Rietsee trek. En agter hulle is die Farao en sy leer, die Egiptiese leer, op hulle pad. En 'n mens kan jou indink hoe het hulle op daardie stadium gevoel. En nou kom Moses en hy sê vir hulle, weet julle wat, julle moet net vertrou. Dis asof Moses in hierdie gedeelte, en wanneer jy ook na hoofstuk 13 gaan kyk, vir die volk sê, wees net heeltemal passief. Moenie iets probeer doen nie. Wees passief. Vertrou net op die Here. Wag op die Here. Wie weet, dit is baie maklik om dit vir iemand te sê. Vertrou God. Maar wanneer jy in 'n moeilike situasie is, en iemand sê dit vir jou, bied dit vir jou regtig nie troos nie. Maar uiteindelik wanneer 'n mens kom by 'n punt van totaal stil word voor die Here, en jy oordink baie dinge, en jy beleef die teenwoordigheid van die Here, dan kom die vertroue, dan weet jy, maar toch nog steeds is die Here in beheer. Maak nie saak hoe my situasie nou lyk nie. Ek dink as ons werklik wil voorstel, kan ons dit nie eers doen om in die skoene te staan van die Israeliete nie. Jy kan dink die benoudheid en die angs en dan miskien die vraag, hoekom tree die Here nie op nie? En wat interessant is, dat die Here het wel vir Moses die opdrag gegee om hierdie keer oor die see uit te strek. Maar as jy mooi kyk en mooi geluister het, sien ons dat God maak van doodgewone middele gebruik om dit in werking laat tree. Dit te laat tree. Hy stuur die oostewind. So hy gebruik natuurlike dinge, die wind. En die wind het die see oopgekloof. En dan wanneer hierdie Egipte nou nader kom, is dit die Here wat verwarring onder hulle saai. En dit is die Here wat die wiele van die strydwaans laat uitval, sodat daar uit in werklikheid totaal en al chaos is. So dit was in die gewone gang van sake die volk moet trek. En dan kom die Here, hy gee vir Moses die opdrag, maar dit is toch die Here wat die dinge laat gebeur deur gewone dinge, alledaagse dinge. Sy hand is in die gewone alledaagse dinge. Ek het al baie keer hierdie verhaaltjie gebruik, maar dit bly vir my 'n vreeslike besielende verhaal, en dit is die van vader Mario, waar daar 'n damwal gebars het in die klein dorpie, en die dorpie het oorstroom, en die boot het gekom en mense gered, en hy het geweier om uit sy huis uit te gaan, en die tweede boot het daar verby gekom, en die water het al hoër gestyg, en hy het nog steeds geweier om uit te klim, en laastens het hulle 'n polisieboot gestuur, en hy sit toe al boop die nok van sy dak, en elke keer het hy vir hulle gesê, nee, hy vertrou die Here, hy wag op die Here, en uiteindelik het hy verdrink, en toe hy in die hemel aankom, het hy vir die Here gesê, Here, ek het U vertrou, ek was gehoorsaam in U, en ek het geglo, waarom het U my nie gered nie? En die Here het vir hom geantwoord en gesê, maar weet jy wat, ek het 3 keer een boot na jou toe gestuur. Ek dink, wanneer ons in krisisse beland, wanneer ons benoudheid ervaar, moet ons vir die Here vra, maak ons oë oop,
dat ons sy hand kan sien, want hy werk deur die alledaagse. Die Here werk deur die natuur. Die Here werk deur gebroken mense. Gebroken mense wat hy gebruik om sy woord uit te dra. Gebroken mense wat hy stuur vir my en vir jou in ons krisisse oomblikke, wat ons aanraak, wat empatie met ons het, wat sympatie met ons het. En met ons omstandighede vir ons baie ligter maak. En daar kan nog vele meer opgenoem word. Helen Keller was een persoon wat op 19 maanden baie siek geraak het en sy het haar gehoor in sig verloor. En sy het op een wonderbaarlike manier later gekommunikeer en sy het gesê, dit is erg om blind te wees, maar is erg om te kan sien, baie erger om te kan sien en nie te kan sien nie. Mag dit wees dat ons die troue sorg van die Here sal ervaar en sal sien. Mag dit wees dat jy sy nabijheid in jou leven sal ervaar, ook wanneer jy voel, maar jy is alleen, en mag hy jou oë so oopmaak, dat jy kan sien, maar God is betrokke in die gewone gang van sake, en sy hand is in die gewone gang van sake daar. En dit laat my denk aan die woorde van Psalm 136, hy het die Rietsee in twee gekloof, aan sy liefde is daar geen einde nie, en Israel laat deurtrek, aan sy liefde is daar geen einde nie, maar die farao met sy leermag in die Rietsee gestort, aan sy liefde is daar geen einde nie. Weet dit net, jy kan die Here vertrou, en jy kan weet, aan sy liefde is daar geen einde nie, sy liefde ook vir jou, ook in jou moeilike omstandighede, sy hand is in die alledaagse sake betrokke. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie, dat ons weet, U is nie ver nie, dat U in elke dag, elke oomblik in ons leven betrokke is. Maar ons moet ook vanoggend soms bely, ons beland in situaties, dat die mens begin wonder, maar waar is U? En hoekom gebeur daar nie iets nie? Maar maak ons oë oop deur U gees, sodat ons kan sien, hoe dat U deur klein dingetjies in ons leven betrokke is, ook in ons moeilike situaties en omstandighede. Baie dankie dat ek ook voorbinding kan doen vir ons gemeente. Baie dankie Here dat ons weet dat U by elkeen is en wil U gee dat elkeen ook U liefde en nabyheid sal ervaar. Ons dink aan die siekes in ons gemeentes. Mense wat hulle versorg. Ag, ons dink aan eensames. En baie dankie dat ons ook kan weet dat U van gebroken mense gebruik gemaak ook om hulle aan te raak en uit te reik na hulle toe. Ons wil steeds voorbeding doen vir ons land en hierdie hele epidemie wat ons ervaar, wat ons baie keer beangstig maak, maar baie dankie dat ons kan ons oë opslaan na die berge en kan sê, Here, waar kom my hulp vandaan? My hulp kom van U af en ek weet ek is nooit alleen. Ek wil U gee dat ons met hierdie wete ook hierdie dag en hierdie week sal instap en ingaan in U naam. Amen. Baie dankie geliefdes en mag julle 'n wonderlike dag en 'n week hê. Totsiens.